Baie welkom aan ons reis deur die Boek Openbaring. Sê my, weet jy in watter taal is hierdie boek oorspronklik geskryf? Hier sien ons dit. In Grieks, hy is natuurlik vandag in baie tale vertaal, maar terwyl Johannes in Grieks geskryf het, het hy in Hebreëus gedink. Dit is iets wat 'n mens moet onthou wanneer jy die boek in diepte bestudeer. Hoeveel keer dink jy het Johannes die Ou Testament aangehaal? Maar sommige mense wat sê daar's so by 1000 verwysings na die Ou Testament, baie subtiel in die hele boek in verweef. In hoeveel tale was die Ou Testament destyds vertaal? In Jesus se dag, Johannes se dag, was dit net Hebreëus en Grieks. Die Septuaginta is die Griekse vertaling. Maar mens versigtig na Johannes se aanhalings uit die Ou Testament kyk, merk jy dat hy nie uit die Griekse Septuaginta aanhaal nie. Hy het die Hebreëse Ou Testamentiese skrifgedeeltes direk in Grieks vertaal. Dit moet 'n mens onthou as jy die boek studeer. Johannes plaas die Ou Testament in 'n Christosentriese raamwerk. Dit is die mooiste onderwerp wat daar is, Jesus. Bring Jesus in enige dokument en daar's hartsvervulling. Hier is Patmos waar Johannes die boek Openbaring geskryf het. Dit was my voorreg om 'n paar keer daar te besoek en my in te dink hoe die ou man daar onder inspirasie die pragtige boek geskryf het. Baie van die tekste wat op God van toepassing is, het hy op Jesus toegepas. En dit is 'n interessante studie van die Elohim en die Yahweh, hoe dit meeste kere na Jesus verwys in die Nuwe Testament. Johannes neem die Ou Testament en gee dit 'n Christosentriese betekenis in die boek Openbaring. So ons gaan Jesus op 'n dinamiese manier in hierdie boek ontdek. Die heerlikheid van die opgestane Jesus word op 'n meesterlike wyse in Openbaring besing. Ek kan nie wag dat ons by hierdie mooi gedeeltes gaan uitkom nie. Hier is 'n voorstelling van Ou Testamentiese profete. Wanneer ek museums besoek, dan neem ek hierdie items af en ek gebruik dit in die lesings. Nou waarom het die profeseë aangaande 'n voorspoedige Israel nooit in vervulling gegaan nie? As jy die boeke lees, Ou Testamentiese boeke, dan vertel dit watter supermoondheid Israel sou word. 'n Moondheid wat die hele wêreld sou oorwin. Hoekom het dit nooit gebeur nie? Openbaring vertel hoe al hierdie pragtige beloftes aan die einde van tyd tog in vervulling sal gaan. Want God se plan kan nooit verongeluk nie. Ook nie in jou lewe nie. Hy het 'n plan vir jou. Hoe is die vraag? God het 'n nuwe Israel geroep. Die ou Israel kon dit nie maak nie. Hy het 'n nuwe Israel geroep. Hulle gaan gehoorsaam wees en God se eindtydplan sal binnekort deur die nuwe Israel
jy en ek vervul word. Laat hom toe om dit vir jou te doen. Openbaring is 'n opsomming van die Ou en die Nuwe Testament. Hy's 'n simfonieorkes waarin al die boeke van die Bybel pragtige musiek maak. Al God se beloftes word in hierdie laaste boek van die Bybel vervul. Hoe dekodifiseer 'n mens Openbaring se simboliek? Want daar is baie en ons gaan hulle teekom. En dit is wonderlik om hulle te verduidelik. Wat beteken oorlog, haal, bloed, ensovoorts. Deur watter bril moet ons Openbaring lees? Die Ou Testament of die Nuwe Testamentiese bril? Wanneer Johannes na die gebeure in die Ou Testament verwys, gee hy hulle 'n Christosentriese eindtyd karakter. So jy verstaan die Ou Testament baie beter as jy die boek Openbaring lees. Die belangrikste boek, die eindtydboek, die boek wat Jesus die pragtigste in die hele 66 boeke van die Bybel verhef in sy skoonheid besing. Deesdae van die Ou Testament word die kerk van die Nuwe Testament, die eindtyd volk van God, geestelike Israel. Jy kwalifiseer om deel van geestelike Israel te word, net deur Jesus Christus aan te neem. Paulus verwys na die ou Israel as 'n tipe van die antitipiese eindtyd Israel. Ons lees dit in 1 Korinte 10 vers 6. En hierdie dinge was voorbeelde. Ons noem dit tipe en antitipe. Tipe is altyd klein, etnies, geografies, en die antitipe is grensloos groot en hy's nie etnies gebonde nie. En hierdie dinge, dis hulle hele geskiedenis van die Ou Testament, was voorbeelde vir ons, dat ons nie begeerig moet wees na slegte dinge soos hulle begeerig was nie. Maar al hierdie dinge het hulle oorgekom as voorbeelde en is opgeskryf as 'n waarskuwing aan ons op wie die eindes van die eeue gekom het. Ons noem dit eskatologie. Met ander woorde, die verbond met ou Israel is 'n voorafskuwing van wat? 'n verbond met moderne Israel, die een wat Jesus aangeneem het. Dit is 'n voorafskuwing van sy beter verbond ooreenkoms met die gelowiges van die Nuwe Testament. Hebreërs 7 vers 20, so het Jesus ook van 'n beter verbond borg geword. Kan jy aan nog 'n manier dink om Openbaring beter te verstaan? Wat is die tema van die Ou Testament? Baie mense lees nie meer die Ou Testament nie. Hoor jy, hulle verloor baie. Wat is die tema van die Ou Testament? Is die mens die middelpunt of is God die middelpunt van die Ou Testament? As God die verlosser die tema van die Ou Testament was, wat sal die tema van die boek Openbaring wees? Presies dieselfde. Die evangelie van Jesus Christus. Wat is die gevolg as ons hierdie waarheid miskyk? Dit is so maklik om te lees in die Ou Testament en jy lees Jesus mis. Hy is daar, ontdek hom. Dan word die moderne Israel en sy politiek die tema van Openbaring. Dit is baie gevaarlik om Openbaring te laat praat wat hy nie wil sê nie. Hy is nie 'n boek oor Israel en sy politiek nie. Hy's 'n boek oor Jesus. Die term wat vir hierdie siening gebruik word is literalisme. Vermy dit, soek Christosentries in die boek as jy hom lees. God se verbondsbeloftes is nie Israel gesentreerd nie. Hulle is Christus gesentreerd. Jesus moet altyd die middelpunt wees van alles wat ons lees in die woord. Die Messiaanse psalms bring dit baie duidelik uit. Psalm 110 vers 1, die Here het tot my Here gespreek, sit aan my regterhand, totdat ek u vyande maak 'n voetbank vir u voete. Die Vader praat met die Seun.
Psalm 2, 7 tot 9. Ek wil vertel van die besluit. Die Here het aan my gesê, U is my seun, vandag het ek U self gegenereer. Jesus was nooit geskep nie. Hierdie prototokos beteken iets anderste. Eis van my, en ek wil nasies gee as U erfdeel, en die eindes van die aarde as U besitting. U sal hulle verpletter met 'n ysterstaf, U sal hulle stukkend slaan soos 'n erdepot. Jesus is die held van die hele Bybel. The New Testament writers all work within the same eschatological framework in announcing the nature of typological fulfillment. There are three aspects of the one eschatological fulfillment of the Old Testament types. Eschatological beteken die eindtyd, eschatologie. Kom ons kyk na die drie hooftemas waarna die Ou Testament verwys. Number one, a basic fulfillment in Christ at His first advent. Dis die eerste. Die Ou Testament verwys na Jesus met sy wederkoms toe hy in Bethlehem gebore is. Die tweede ene, the derived spiritual aspect of fulfillment in the church. Dis die nuwe Israel, both individually and corporately. En dan die derde ene, and the final glorious fulfillment at the second coming of Christ and beyond. Hier is 1, 2, 3. En dis pragtig. So for example, Jesus is the antitypical Israel. Het jy dit geweet? Jesus is eintlik die antitypiese Israel. The church of Christ's body is the Israel of God. And the apocalyptic 144,000 at the end of time are the antitypical 12 tribes of Israel. Dis pragtig. Soek Jesus in die Ou Testament en laat die Nuwe Testament toe, as ook Openbaring, om vir jou Jesus in 'n nuwe pragtige lig te plaas. Matteus 2:13 tot 15. Nadat hulle vertrek het, het daar 'n engel van die Here in 'n droom aan Josef verskyn en gesê: "Staan op, neem die kindjie en sy moeder en vlug na Egipte toe en bly daar totdat ek jou sê om terug te kom." Hy het 10 jaar daar gebly. Want Herodes is van plan om die kindjie te soek en hom dood te maak. Vers 14 en 15. Josef het toe opgestaan en in die nag die kindjie en sy moeder geneem en na Egipte toe vertrek en daar gebly tot die dood van Herodes. Dis nie die Herodes die groot nie, dis een van sy seuns. 10 jaar daar gebly. Soos vervul wat die Here deur 'n profeet gesê het: "Uit Egipte het ek my seun geroep." Die Ou Testament praat van uit Egipte het hy sy seun geroep. En nou praat die Nuwe Testament van hierdie selfde gedagte. Jesus en tipologie. Dis veilig om Jesus self oor die antitypiese rol in die heilsgeskiedenis uit te vra. Kom ons hoor hoe verduidelik Jesus hierdie dieptes. Kom ons stel hom aan die woord. Johannes 5, 39 en 40. Julle, hy praat hier met die skrifgeleerdes, die mense wat veronderstel is om die Bybel te ken. Julle ondersoek die skrif. Hoekom? Omdat julle dink dat julle die ewige lewe daarin kan kry. En dit is juis die skrif wat oor my getuig. So wat sê Jesus van die Ou Testament? Dit getuig van hom, hy is die tema. Tog wil julle nie na my toe kom sodat julle die lewe kan kry nie. Die Ou Testament sê Jesus getuig van hom. En dit is 'n wonderlike studie om Jesus in die Ou Testament te ontdek. Kan ons hierdie sitaat op Openbaring toepas? Johannes 5 vers 46 en 47. As julle Moses geglo het, sou julle my geglo het, want hy, Moses, het van my geskrywe. Die eerste 5 boeke in Job skrywe van Jesus. Maar as julle sy geskrifte nie glo nie, hoe sal julle my woorde glo? Die ou vyand wil nie hê ons moet Jesus in die Ou Testament sien nie.
Hy wil hê ons met 'n harde, wrede regter daar sien, wat gereed is om ons te straf. Kan ons hierdie sitaat op Openbaring toepas? Jesus is die Alfa en die Omega. Hy is die begin en die einde. Emmaus, waar Jesus by Kleopas en sy vriend aan huis was, dit is my voorreg om hier te kom besoek het. Ek het pragtige herinnering van hierdie ou plekkie. Wat het hy hulle aangaande sy opstanding geleer? Kom ons kyk, daar's pragtige harmonie dwars deur die Bybel. Hier is 'n skildery, as ek die groot museums besoek, dan kyk ek na Bybelse skilderye, en hulle was volop vroeër jare. Vandag is hulle nie meer so baie volop nie. Lukas 24, 25 en 26 sê, en hy sê vir hulle, o onverstandiges, met harte wat traag is om te glo, alles wat die profete gespreek het. Moes Christus nie hierdie dinge ly en in sy heerlikheid ingaan nie. 27, en hy het begin van Moses en al die profete af, en vir hulle uitgelê in al die skrifte, wat die dinge wat op hom betrekking het. Moenie Israel soek in die Ou Testament nie. Moenie mense daar soek nie. Soek vir Jesus. Hy is die enigste een wat volmaak is. Dis die pragtigste tema om op te konsentreer. Het die disippels hierdie pragtige Christosentriese waarheid uiteindelik aanvaar en uitgedra? Kolossense 1 vers 21 en 22. Ook julle was voorheen ver van God af en vyandig gesind teenoor hom, soos blyk uit julle sondige lewenswyse. Maar nou het hy ook julle met homself versoen, deurdat sy seun as mens gesterwe het, om julle heilig, sonder smet en onberispelik voor hom te stel. Vers 23. Maar dan moet julle vas en sterk bly staan in die geloof, en julle nie laat losruk van die hoop wat in julle gewek is deur die evangelie wat julle gehoor het nie. Dit is die evangelie wat aan, luister nou mooi, al die mense op die aarde verkondig is, waarvan ek, Paulus, 'n dienaar geword het. Evangelie, Grieks, euangelion, beteken goeie nuus. Die goeie nuus is dat jy en ek wat verloor het, gered kan word deur Jesus Christus, die groot redder en kampioen. Eers het God deur letterlike Israel probeer om sy genade aan die wêreld te verkondig. Israel was op die groot handelsroete van die antieke beskawings. En mense wat daar deur gereis het, moes geleer het van die goeie God in teenstelling met die polytheïstiese gode van die antieke wêreld. Nou word die evangelie van Jesus deur 'n nuwe Israel na die hele wêreld geneem. Die boodskap van Jesus wat vir die sondes van die hele mensdom kom sterf het. Ou Israel moes hierdie pragtige boodskap verkondig het. En toe faal hulle. God moes 'n nuwe Israel roep. Jode kan nog kom. Hoe getuig die boek Openbaring van hierdie pragtige boodskap? Jesus, die sentrale tema. Openbaring 1 vers 19. Skryf die dinge op wat jy gesien het. Hy dinge in 'n visioen gesien. En die wat is. So hy het baie hier gesien, hy het teruggekyk, hy het nou gesien, sowel as die wat gaan gebeur. Hierdie is 'n baie belangrike teks om Openbaring te verstaan. Hoeveel tye sien jy hier in hierdie een teks? Daar's verlede tyd, daar's teenwoordige tyd en daar's toekomstige tyd. Die apostoliese kerk, dit is die apostels, vroeë apostels, dis die verlede tyd. Hy moet dit opskryf. En dan die post-apostoliese tydperk, die Hede, Johannes se tyd, en die kerk tot aan die einde, die toekoms. So Openbaring is nie net die verlede of die toekoms nie. Openbaring soos Daniël is aaneenlopend, dit begin by historiese punt en dit eindig by die wederkoms. Met watter bron begin die boek? Openbaring 1 vers 1. Die openbaring van Jesus Christus, pragtig, wat God hom gegee het om aan sy diensknegte te toon wat gou moet gebeur. Wie is hierdie God?
Hebreërs 1 vers 1 en 2. Nadat God baie keer en op baie maniere in die oudheid gespreek het tot die vaders deur die profete, het hy in hierdie laaste dae tot ons gespreek deur die Seun, wat hy as erfgenaam van alles aangestel het, deur wie hy ook die wêreld gemaak het. Inligting oor Jesus, en dis pragtig. Paulus plaas die klem op al God se oudtestamentiese beloftes en hulle uiteindelike heerlike vervulling in Jesus en sy eindtyd geestelike Israel. Hierdie boek betrek jou en my. Is daar 'n verband tussen die eerste vers in Openbaring en 'n vers in Daniël hoofstuk 2? Kom ons kyk. Openbaring 1 vers 1 begin so: die openbaring van Jesus Christus wat God hom gegee het om aan sy diensknegte te toon wat gou moet gebeur. Hy verwys na die eindtyd. Kom ons kyk nou na Daniël 2:28. Maar daar is 'n God in die hemel wat geheime openbaar, en hy het koning Nebukadneser bekend gemaak wat aan die einde van die dae sal gebeur. So albei boeke is apokalipties. Einde van tyd, einde van tyd. Begin dieselfde. Wat het die Here meer as 5 eeue voor Christus aan Nebukadneser getoon? Dis wonderlik. Hy gaan die grense van sy eie volk oor en hy kom by 'n Polytheus, 'n godeaanbidder. En hy wys vir Nebukadneser die wederkoms en wat aan die einde van tyd gaan gebeur. Nebukadneser is die tweede een waarvan ons lees wat 'n visioen van die wederkoms gehad het. Henog, die sewende van Adam, het dit ook gehad. En hier kom die Here en hy wys dit aan Nebukadneser. Is eindtyd gebeure 'n baie prominente tema in die boek Openbaring? Baie beslis. Daniël 12 vers 4. En jy, Daniël, hou die woorde geheim en verseël die boek tot die tyd van die einde toe. Was 1798. Baie sal dit deursoek en die kennis met betrekking tot die boek Daniël gaan vermeerder. En nou lees ons in Openbaring 22 vers 10. En hy het vir my gesê, moenie die woorde van die profesie van hierdie boek verseël nie, want die tyd is naby. Wat is die boodskap? Eskatologie, die tyd is naby, die einde is hier. Die boek van Openbaring is 'n progressiewe interpreteerder van die visioene van die profeet Daniël. Die twee boeke moet saam studeer word. Dis baie belangrik. Daniël is die wortel van die profetiese boom en Openbaring is die vrugte van die boom. Studeer hulle twee saam. Ek het 'n hele reeks oor Daniël gedoen. Kyk of jy dit in die hande kan kry en studeer die twee boeke saam. Openbaring 1 vers 2, wat getuig het van die woord van God en die getuienis van Jesus Christus, alles wat hy gesien het. Jesus die sentrale tema. Wat behels hierdie twee bronne? Die woord en Jesus. Alles wat in die Bybel staan, vanaf Genesis, die Ou Testament, tot by Jesus en die evangelies, die Nuwe Testament. So in Openbaring is alles saamgevat, baie kripties. Met digterlike melodie kondig Johannes aan dat Jesus met die wolke gaan kom. Wat 'n tema, 1500 keer kry ons hierdie pragtige tema, hy gaan kom, hy gaan kom. Openbaring 1 vers 7, kyk, hy kom met die wolke. Wolke word altyd gekoppel met goddelike openbaring. En elke oog sal hom sien, ook hulle wat hom deursteek het, en al die geslagte van die aarde sal oor hom rou bedryf. Ja, amen. Hoe moet ons dit interpreteer, dit wat ons hier lees? Hoeveel profete haal hy aan? Want onthou hy skep uit die Ou Testament. Kom ons kyk wat sê Daniël 7:13. En ek het gesien in die naggesigte en kyk met die wolke van die hemel, het een gekom soos die seun van die mens, en hy het gekom tot by die oue van dae, en hulle het hom nader gebring voor hom. So Johannes haal sy inligting uit die Ou Testament. Johannes neem ons gedagtes na die grootste visioen van die boek Daniël. Hy brei daarop uit en sê vir ons iets baie niets, iets interessants.
Johannes wil vir ons vertel wat Jesus na sy inhuldiging as koning gaan doen, wat ons in die hoofstuk 7 van Daniel kry. Dit sê in 7 vers 14, en aan hom is gegee heerskappy en eer en koningskap. Jesus ontvang koningskap. En al die volke, nasies en tale het hom vereer. Sy heerskappy is 'n ewige heerskappy, wat nie sal vergaan nie, en sy koninkryk een, wat nie vernietig sal word nie. En Johannes gebruik hierdie materiaal in die boek Openbaring. Johannes haal die wederkomstema uit Daniel 7:14 en hy roep uit, kyk, hy kom met die wolke, 1 vers 7, en elke oog sal hom sien. Van watter ander profeet het hy gebruik gemaak toe die volgende woorde geskryf het? Ook hulle wat hom deursteek het. Waar het Johannes dit gekry? Sagaria 12 vers 10 praat daarvan. Maar oor die koningshuis van Dawid en oor die inwoners van Jerusalem bring ek 'n gees van welwillendheid en van berou. Hulle sal na hom kyk vir wie hulle deurgesteek het. Deurboor het, sê die ou vertaling. En hulle sal oor hom treur soos 'n mens treur oor 'n enigste kind. Hulle sal oor hom huil soos 'n mens oor 'n oudste seun huil. Hoe verduidelik Johannes hierdie profesie van Sagaria? Dis baie interessant. 1 vers 7. Kyk, hy kom met die wolke, wat hy haal uit die boek Daniel, en elke oog sal hom sien, ook hulle wat hom deursteek het, uit Sagaria. En al die geslagte van die aarde sal oor hom rou bedryf. Ja, amen. Op 'n meesterlike wyse neem Johannes die profeseë van 2 Oud-testamentiese profete en verhef die persoon van Jesus. Soek Jesus in die boek Openbaring. Ontdek hom daar. Daniel 12 vers 2 sê, en baie van die wat in die stof van die aarde slaap, sal ontwaak. Verwys na die opstanding. Sommige tot die ewige lewe, en sommige tot groot smaadheid, vir ewig afgryslik. Kan mens hierdie profesie op sigself ten volle verstaan, hier in die boek Daniel? Nee, Openbaring moet dit vir ons verduidelik. Daniel spesifiseer nie wie sommige van die goddeloses is, wat net voor die wederkoms van Jesus gaan opstaan nie, maar Johannes doen dit vir ons. Hy sê in vers 1 vers 7, kyk, hy kom met die wolke en elke oog sal hom sien, ook hulle wat hom deursteek het. So die spesiale opstanding van die boek Daniel word verduidelik in die boek Openbaring. Die mense wat hom deursteek het, gaan 'n spesiale opstanding kry. Mense wat Jesus deursteek het, sal rou bedryf, soos Sagaria dit stel. Sy onbeskryflike glorie op die wolke sal die vreeslikste emosies van skaamte by hulle opwek. Hoe gaan die wroging, die emosies van die ek is, vir altyd verlore, nie vir hulle wees nie? Moenie Jesus deursteek deur ongehoorsaamheid nie. Die grootste spyt wag vir die mens wat Jesus verwerp het. Openbaring 6, 15 en 16. Hulle het hulle weggesteek, hierdie mense, in die spelonke en in die rotse van die berge en vir die berge en vir die rotse gesê, val op ons en verberg ons vir die aangesig van hom wat op die troon sit. Hosea 10 vers 8, en hulle sal tot die berge sê, bedek ons, en tot die heuwels, val op ons. So Johannes haal sy materiaal uit die boek Hosea. En dit het met Jesus te doen. Daar's nie nog 'n tema soos die bestudering van Jesus nie. Openbaring 1 vers 8. Ek is die Alfa en die Omega, die begin en die einde, sê die Here, wat is, wat was en wat kom, verlede tyd, hede tyd en toekomstige, die Almagtige. Wat beteken hierdie uitdrukking? Alfa, Omega, begin, einde. Hier is die Griekse letters, Alfa en Omega. Dis die Griekse vorm van die Hebreëse titel vir Jahwe, Israel se verbondsgod. Hier gaan haal hy weer uit die Ou Testament om die pragt
van die Godheid te verduidelik. Waar kry Johannes hierdie uitdrukking vandaan? Kom ons kyk. Jesaja 44 vers 6. So sê die Here, die koning van Israel en sy losser, die Here van die leerskare, ek is die eerste en ek is die laaste. Buiten my is daar geen God nie. Wat wil hierdie uitdrukking ons van God vertel? Die Bybel is 'n boek met verhoudings, hoe om dit te verbeter, hoe om God beter te verstaan. Dit dui op God se soewereine heerskappy oor die geskiedenis. Van die begin tot die einde. God is baie groot. Hy wat is en wat was en wat kom, die Almagtige. Wat 'n pragtige belofte dat God binnekort ons stikkende planeet met sy stikkende mense gaan herstel. Soos wat Eden was, net so mooi gaan hy ons lelike gebroke aarde en die mensdom herstel. God se heerlike beloftes waarborg dat hy eendag in geregtigheid oor ons gaan regeer. Dit is wat die naam Elohim eintlik beteken. Ek verlang na daardie heerskappy van ewige vrede, ewige geluk. Het jy agtergekom hoe vinnig word jou vrede en geluk verwoes deur hierdie ou lewe? Dan gaan 'n dag aanbreek waar dit aan mekaar gaan wees. Onbeskryflik. Nuwe geluksfonteine gaan gedurig ontdek word. Nuwe dimensies van God se goedheid en liefde gaan aan ons geopenbaar word. My begeerte is om elke dag so te leef dat ek vir sy koms gereed sal wees. Elke dag. Want ons weet nie wanneer is ons laaste dag nie. Openbaring 1 vers 8. Ek is die Alfa en die Omega. Die begin en die einde, sê die Here, wat is en wat was en wat kom, die Almagtige. En dan die pragtige Openbaring 22 vers 20. Hy wat dit getuig sê, ja, ek kom gou. Amen. Ja, kom, Here Jesus. Jy is miskien siek, hartseer. Dis 'n mooi gebed om te bid. Ag Here, kom tog gou. Liefdevolle Vader, dankie vir die ongelooflike, wonderbaarlike boek van Openbaring. Openbaring van u liefde vir ons. Wees met ons in hierdie reeks terwyl ons dieper in hierdie pragtige juweelskissie gaan delf. Mag ons juwele vind wat ons lewens gaan mooi maak, sodat u naam daardeur verheerlik sal word. Ons bid dit in Jesus naam. Amen.